Ek is Aletta Sutherland van die Suid-Kaap Forum, correspondent vir Heidelberg. En vandag het ons een paar donkies raakgeloop hier in Heidelberg. En ons gaan bykie met oom Niklaas gesels daaroor. Oom Niklaas Maree gaan nou vir ons die donkies in tweede raad sit. Oom Niklaas, waar is die brieke?